het vir my ook gepreek vanoggend. Be bold, be strong, and do not be intimidated by being surrounded by people. So ek hoop julle is gemaklik, want ek is glad nie. Vanoggend is ons in week 2 van ons Jakobusreeks. En laas week het ons hoofstuk 1 gedoen, vandag hoofstuk 2 en 3, en volgende week sluit ons af met 4 en 5. En ek weet nie of jy ons plan, ons leesplan van Jakobus volg op YouVersion nie, maar daar is so ongeveer net oor die 1300 mense wat saam elke dag deur ons Jakobus plan lees. Is dit nie incredible nie? So gaan kyk gerus op YouVersion en search Doxedeo, dan sal jy ons plan kry. Ons hoop dat hierdie reeks nie net vir jou 'n stuk geskiedenis gaan wees nie, maar dat dit die woord weer lewendig vir jou sal maak dalk. Die Timoteus sê vir ons, die woord is lewendig. Suitable for teaching, correction and training in righteousness. En mag jy opnieuw die woord lewendig vind, terwyl jy so elke dag deur die gedeeltes beweeg. Etienne het laas week vir ons so 'n monoloog gedoen, om net bietjie 'n moontlike scenario te skep van hoe sou dit wees om 'n broer van Jesus te wees. Het jy al ooit gedink, dit was seker nie eenvoudig nie, en Etienne het 'n mooi prentjie van dit geskets. Jakobus, die skrywer van hierdie brief, was Jesus se tweede broer. Hulle was Jesus, Jakobus, Josef, Simon en Judas. En toe ek het lees, toe dink ek, ek is bly, ek is nie die ma wat hulle moet roep vir aandete nie. Jesus, Josef, Jakobus, Judas, Simon. Dit was seker interessant, lekker tongknoper. Maar dis wat ons verder weet van Jakobus. Hy het aanvanklik nie die Here geglo nie. Hy het nie gedink Jesus is die seun van God nie. In feite op 'n stadium vroeg in hulle bediening het die broers gesê, Jesus het van sy kop af geraak. Jy ook sulke familie? En toe is Jesus gekruisig en na rukkie, na sy opstanding, het Jakobus spesifiek 'n ontmoeting met Jesus gehad. Jesus het in 'n klomp mense verskyn en spesifiek aan Jakobus. En ergens tussen die kruisiging en die uitstorting van die Heilige Gees het Jakobus 'n gelowige geword. En later die hoof van die eerste kerk na Petrus. So vir 20 jaar het hy die gemeente gelei in Jerusalem voordat hy vermoor is. En hier lees ons hierdie eerste boek wat waarskynlik van die Nuwe Testament gepen is. So vandag begin ons met 'n bang. Jakobus bring nie nuwe inligting nie. Hy herinner ons eintlik net aan dit wat Jesus klaar vir ons geleer het. En hy challenge ons om dit uit te leef, nie net te glo met ons koppe nie. So Jakobus 2 begin so. My broers en susters, hoe kan julle beweer julle glo in Jesus Christus, terwyl julle sommer so op die uiterlike af tussen mense diskrimineer? Gestel daar kom iemand in by julle samekoms met dierjuwele en baie mooi klere, en julle maak 'n ophef van hom en laat hom sit, maak hom gemaklik. Maar vir die arme man sê julle, jy kan maar daar aan die kant gaan sit of sit sommer hier op die vloer. Sal julle nie toegee dat julle diskrimineer en mense op grond van verkeerde oorwegings beoordeel nie? Nou, miskien het julle nie allemaal gesien nie, maar wie was bewus van Lisa by die hek vanoggend toe jy ingery het? En wie was bewus van Lisa wat 'n omswerwing gemaak het en toe het Miller haar vriendelik agtertoe geneem? En dit was eintlik net om te demonstreer. Dis nie net 'n historiese gebeurtenis nie. Ons kan so maklik vandag nog diskrimineer. En natuurlik ons, ek sê vir dit lyk asof sy frostbite op haar lip het. Maar ons dame wat nie altyd lyk so nie daarom, maar is ons geneig tot diskriminasie? Want toe ek hierdie stuk lees, toe dink ek, ek is eintlik nie iemand wat diskrimineer nie. Ek is nie seksisties nie, rassisties, wat sy ander ismis daar ook al is nie. Tot die Here my begin challenge het, net hierdie week. So Lisa is eintlik deel van ons voltydse span. Sy is ons grafiese baffin en Claudine is op ons worship team. But there are people in our world that maybe look like that, who desperately need the love of God.
En is ons geneig om afstand tussen ons en hulle te sit, of trek ons hulle nader? Die boek van Jakobus, as jy hom net so lees, is nie een lekker boek om te lees nie, nee. Wie dit bevind. Dit voel amper soos bietjie pak sla. Maar ek wil jou aanmoedig, onthou dat hierdie boek geskryf is nadat Christus vir ons sondes gesterf het, nadat die Heilige Gees uitgestort is, en ons vanuit die bril van Christus na hierdie boek moet kyk. Dis nie pak sla, nuwe wette, nuwe reëls nie. Dis eintlik, het ek gedink, dis soos 'n boer wat deur landerye of wingerde loop en sien, hier kort bietjie water, hier kort bietjie kunsmis. En die laaste ding wat jy moet doen, is om hierdie te sien as 'n aantuiging of jou te laat sleg voel. Miskien het jy vir Lisa aangekyk. Therefore there is now no condemnation for those who are in Christ. So jy is klaar vergewe vir wat ook al jou reaksie was, goed of sleg. In die eerste diens het een van ons vennote in trane hier uitgestorm om vir Lisa te gaan help. En dit was so mooi om te sien hoe haar hart breek vir iemand wat down and out is. Ons het haar vinnig reg gehelp daarom. Denk bietjie aan die verskillende types mense wat jy elke dag mee te doen het. Die kassiere, die petroljoggie, jou baas, jou werknemers, jou kinders en hulle vriende. En in vers 8 lees ons, julle doen inderdaad die regte ding. As julle God se koninklike wet uitleef, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar as julle teen mense diskrimineer, doen julle sonde. En onthou sonde se Griekse woord is hamartia, wat beteken to miss the mark. Om uit te mis op jou doel. En wat dink jy is die doel van God se liefde? Is dit net vir sekere van ons bestem? Is dit net die wat mooi aangetrek is? Is dit net die wat vir hulle self kan sorg? Because God helps those who helps themselves. Wie weet, is die grootste leen wat Christen uitgevers nog ooit gepubliseer het. God helps us, full stop. And he loves every single one of us. Not a single one of us is excluded from God's love. En ons as Christus ambassadeurs, as volgelinge van Christus, kan nie anders wees nie. En daarom sê die woord, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Want ons is so oorweldig deur God se liefde, dat ons daai liefde moet en kan oordra aan ander. Hoe byvoorbeeld is ek eintlik teenoor mense wat sekere klere drag dra? Ek weet nie wie van julle was hier toe ons teruggetrek het van die Laagveld af Pretoria toe nie. Maar my liewe man het actually daai two-tone bosbouhemde gedra. En so nou en dan haal hy sy geliefde bosboubaadjie uit wat ook so two-tone is. En dan moet ek en Ashley hard stry dat hy dit nie aantrek nie. Maar ek het net weer hierdie week besef, dis my response op hom. Is daar ander goed in my lewe wat maak dat ek mense anders behandel as wat ek behoort? Manier wat hulle praat, die plek waar hulle bly, hulle aksent, hulle kultuur. Ons praat so maklik van, dis nie ons damse ganse nie. In Christus is daar een kultuur. Christ-centered culture. En dis vir my incredible, die eerste keer wat ek oorsee was in Londen, het my so getref hoe mure mense om hulle bou. As jy op die trein ry en op die goed, daar is so afstand tussen mense. Tot ek in die queue gestaan het om by 'n kerk in te gaan. En skielik voel dit asof almal jou vriende is. En daar het ek vir die eerste keer so pertinent beleef hoe Christus die bindfaktor is in ons verhoudings. It's the Christ in me that recognizes the Christ in you, that recognizes the Christ in you. En dis dalk maklik om jou medebroer en suster lief te hê. Maar elke persoon in hierdie wêreld is 'n potensiële broer en suster. And God values them and sees them as such and died for them. Are we responding in that same action with that same love? Nommer 1.
moet ons mense lief hê, ons naaste lief hê, en ons naaste is allemaal met wie ek in aanraking kom. Is ek lief vir die mense in my wêreld? Watter maatstaf gebruik ek om mense te meet? My eie stel reëls, jy moet so lyk, jy moet so praat, jy moet so doen. Paulus sê, van nou af beoordeel ons niemand volgens die vlees nie. Dit is ons nuwe maatstaf. Ons mag nie mense meet aan hoe hulle lyk nie. En wie weet, in 'n sosiale media bemarkingsomgewing is dit moeilik, want ons word die hele tyd gebombardeer met lyk. Selfs die advertensies vir ons girls. You're worth it. Nee? Maar eintlik sê hulle vir jou, jy sak, jy moet ons produk koop om beter te voel oor jouself. You're worth it. Hulle waardeer my nie, hulle soek net my geld. Are we falling for the marketing? David was 'n seun in die veld, op die plaas. Toe Samuel gekom het en gesê, die Here sê ek moet hiernatoe kom om die nuwe koning te salf. En die pa het almal opgelaai, al sy seuns behalwe vir David. Want volgens die uiterlike was hy nie die eerste keuse nie. But God saw differently. En Samuel het gesê, dis nie een van hierdie nie, is daar nog iemand? En toe bring hulle eintlik teesinnig vir David uit. Because God was the chosen one. En toe ek hierdie tik, het ek so sterk beleef, dat ons van ons, wat voel, ek is nie goed genoeg nie. But God chose every single one of us. He calls every single one of us. En ongeag of jy die two-tone hemd dra, of die plakjes wat jy eintlik by die outfit pas nie, God loves you and he has chosen you and you are good enough. Because Christ is in you, that makes you good enough. And Christ considered you valuable enough to die for you. He also considered you valuable enough to send the Holy Spirit to dwell in you. Nie op sekere uitgekiestes nie, almal wat sê, Heilige Gees, hier is ek, qualifies. Watter waarde heg ons aan mense? Want die Bybel sê, elke mens is gemaak in die beeld van God. Toe hy die mens geskaap het, het hy ons geskape in die beeld van God. Nou ontvang ons Jesus en ons word opgestel om 'n lewe van oorwinning en 'n lewe volgens Christus te leef. God decided from the outset what he was going to do. He was going to transform us into the image of his son. So elkeen van ons is valuable en het waarde. Is daar mense wat volgens jou dalk unworthy is? Want Christus kom bring 'n nuwe standaard. Galasiërs 3 sê, therefore there is now no Greek nor Jew, nor slave, nor free man, nor male, nor female, for we are all one in Christ Jesus. Christus word die nuwe standaard. Vraag is, hoe gaan dit met my hart? Het ek toegelaat dat die Here se liefde my hart kom verswelg? Dat hy dit kom volmaak? Ek het in 'n plek op my lewe gekom wat ek eintlik nie baie lief was vir mense nie. En wie weet, hoe harder jy probeer, hoe minder happen dit. Just wasn't working. En ek het 'n ontmoeting met die Here gehad, waar sy liefde in my lewe so uitgestort is, dat ek omtrent nie kon asemhaal nie. I was so overwhelmed with God's love. En die natuurlike uitvloei van dit, was ek was lief vir almal om my. Ek kan nie dit beskryf vir iemand nie. Ek kan nie dit teach nie. If you are in need of love, if you are in need of loving people, speak to God. He's the only source of true love. Die ander goed's net bietjie effort. Maar God is liefde. Hy is die bron. Hy is die een wat jou bemagtig om liefde te beleef en liefde te gee. Daai skrif sê, lief hê soos jouself. You cannot love people if you don't love yourself. En dit was eintlik my krisis gewees. I didn't love myself. Until God revealed to me how much he loved me, I wasn't able to love people naturally.
Maar God het daai kom genees. En ek wil jou aanmoedig, if you're battling, moenie harder probeer nie. Submit more. And allow God's presence to come and transform you. Ek het twee amazing oma's gehad. Die een was 'n vurige gelowe. Ek bedoel van on fire. Sy het rooi hare gehad, net so kort. Fireball. En toe ek 7 was, het sy my na die Here toe gelei, saam my gebid. Die ander ouma was 'n incredible story verteller. Ek het die mooiste memories van om die kombuistafel sit en lag dat ons huil. En sy het naderhand haar bril afgehaal, want is net trane en lag so die mekaar. Vooral as ons 6 niggies by mekaar is, dan is dit chaos. Maar sy het nie die Here geken nie. En toe sy baie siek word, dodelik siek word, het ek so urgency gehad om met haar te praat oor haar geloof. En in die gesprek daai dag, het hierdie stuk in Jakobus ter sprake gekom. Lees saam my van vers 14. My broers en susters, wat help dit as 'n mens sê jy het geloof, maar jou lewe wys dit nie? So 'n geloof kan jou nie verlos nie. Sê nou jy sien 'n Christen broer of suster wat kos en klere nodig het. Het was so cute. In die eerste diens toe Lisa daar agter sit, toe gee 'n seentjie vir haar 'n stukkie droë wors. Is dit nie cute nie? Ek hoop dit gaan goed met jou. Sorg dat jy warm aantrek en genoeg eet. Maar jy gee nie vir daardie persoon iets om te eet of klere nie. Wat help daai geloof? En daarom het ons die houtbediening, help our people eat. Mag dit nooit so wees dat iemand in ons midde sit wat nie kos het om te eet nie. En ons bedien jou graag. Vers 17, dis duidelik. Om net te sê jy glo, is nie genoeg nie. Geloof wat nie dade word nie, is eintlik glad nie geloof nie. Sulke geloof is dood en help niks. Toe ek met my ouma praat, toe sê sy al geloof is privaat. Ek hoef nie te bekommer nie. En ek sê toe vir die volgende. My hart het so geklop, ek kan nie vir julle sê nie. Jy glo dat daar net een God is. Die demone glo dit ook en hulle sidder, so bang is hulle. Want ons kan beteken met ons koppe iets glo vir die feit wat dit is. Maar dit het zero impak op my lewe. Die vraag is nie, moet ek meer geloof kry nie. Die vraag is, maak seker jy glo en dat jy dit aanneem as 'n persoonlike waarheid, nie as 'n kopwaarheid nie. En my ouma was geskok, sy het amper in trane uitgebars en ek het gevoel soos 'n skurk. Maar 2 weke later het sy ons pastoor gebel en haar hart vir die Here gegee. Want sy het besef, geloof is nie privaat nie. If you are saved, you are flooding your environment with faith and love. Ek dink, dit is so onmoontlik om 'n ware gelowige te wees en privaat daaroor te wees, soos wat dit is vir 'n Bloubol ondersteuner, om geheim te hou wat sy span is. Dink julle dit is moontlik? Ek dink nie so nie. Ek's in die geheime undercover Bloubol ondersteuner. I don't think they exist. If we truly love Christ, it will be evident in our life. En ware geloof is eintlik net 'n simptoom van iets wat gebeur het. Dis nie iets wat jy maak nie. So geloof, sê Jakobus, moet geloof in aksie wees. Sonder dat hy geloof ondermyn, sê hy, dit beteken niks as dit nie in aksie gaan nie. En dis nie dat die een sonder die ander een kan voortbestaan nie. Nou as ek lees geloof wat nie aksie het nie, dan voel ek onmiddellik, oeg, wat maak ek fout? En dis die verkeerste ding om te doen, is om nou terug te gaan na 'n wettiese gesindheid van wat moet ek doen? Wat moet ek doen? Hoe moet ek dit reg maak? That's not the thing. We shouldn't be sin-focused, we should be God-focused. Because the more focused I am in God, the more those things will be revealed in my life. Dis nie iets wat ek genereer nie. Ek hoef nie heeldag te loop en sê, ach Here, mag ek nie, geen mooi man sien nie, geen mooi man sien nie. Want ek wil getrou bly aan my man. Het werk nie so nie. Hoe meer tyd ek saam met hom spandeer, en hoe meer lief ek is vir hom, hoe minder sien ek in elk geval enige ander man raak. Maak het sin? So if I try and avoid men, maak ek die lewe vir myself soveel moeiliker as ek net fascinated is met hom. And we need to, instead of focusing on the things we need to do right,
I need to be fascinated by God, fascinated by Jesus. Keeping my eyes focused. Dis hoekom Hebreërs sê, keep your eyes focused on Christ, the author and the finisher of my faith. Hy is nie net die begin nie, hy is deeltyd saam met my, forever. Goeie werke is bloot 'n simptoom van ware geloof. Dis nie iets wat ek najaag nie. Nou, in hierdie hele stryd tussen genade, en ons kan nie net terugsit en niks doen nie, ek so gestoei van, om nie terug te val op die wettiese aspek daarvan nie. In Efesiërs 2 het my gehelp met dit. Lees saam met my van vers 8 af. Want uit genade is julle gered, deur die geloof. En dit nie uit julle self nie, dis die gawe van God. Nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Die ESV stel dit so, for by grace you have been saved through faith. And this is not your own doing, it is the gift of God, not a result of works, so that no one may boast. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus for good works, which Christ prepared beforehand, that we should walk in them. Nou sê hy, goed was in Afrikaans of Engels, die voorsetsels is die geheim in hierdie stuk. It's by grace, through faith, for good works. Uit genade, deur geloof, vir goeie werke. En ons maak die lewe vir onsself moeilik as ons die voorsetsels omruil. Dis nie deur goeie werke, in geloof, hoop het werk. Nee, dis uit genade, deur geloof, vir goeie werke. En die beste deel is, julle sal saam met my stem, ons kan nie elke behoefte in ons omgewing aanspreek nie. Daar is soveel behoeftige mense om my, dat ek weet nie eers partykeer waar om te begin nie. En Boshoff het een keer gepreek oor dat we actually get compassion fatigue, want ons is gekonfronteer met soveel nood, ons sien het nie eers meer raak nie. Wat is die antwoord? Efesiërs sê, that God has prepared for us in advance. So it's not looking around, waar mis ek dit nie? It's Lord, may I be sensitive to your spirit and see whose life I may touch today. Miskien is dit nie 'n boemelaar nie. Miskien is dit iemand oor die paadjie wat net jou glimlag nodig het. Of in 'n lift. Of 'n bemoedigende boodskap. Whatever it is, God has prepared the good works for us to walk in. Are you responding to him? Or are you responding or not responding to what you see? Want Jesus kom wys vir ons wat hy gedoen het. Hy het nie net random goed gedoen nie. Hy het ook nie die hele aarde se siek mense genees nie. Nie eers almal net in hom geglo nie. Maar wat sê die woord? He only did what he saw the Father doing. He just responded to the Father. Teruggetrek, gebid, uitgegaan en gedoen. Teruggetrek en gebid, uitgegaan en gedoen. Responding to the Father's voice. En ons kan so makkelijk Jakobus lees as 'n aantuiging, but it isn't. Dis 'n aanspoor. God has prepared good works for us to walk into, but it starts with by grace, through faith, for good works. Gaan julle dit saam met my sê? By grace, through faith, for good works. En elke keer wat ek kies om van die buitenkant af intern te leef, maak ek droog. Plaas ek onnodige pressure en burden op my. God designed us. He gave us the Holy Spirit so that it could come from inside out. From the inside out. Is julle reg vir die laaste stukkie? Jakobus 3. Jou tong is 'n baie kragtige instrument, hou dit in toom. Oh, ek word sommer moeg as ek daaraan dink.
Ek weet ek is 'n introvert, maar ek kom ook in die moeilikheid met my tong, Etienne. Vooral, het die introverte agtergekom, partykeer bottel ons het so op, dat het kom op die most inappropriate time, so ontploffinkie uit. Dis terrible, dis akelig. So is nie net die extroverte wat in die moeilikheid kom nie. My broers en sisters, julle moet nie allemaal leermeesters word nie, want julle weet dat God ons wat leermeesters is, strenger as anders sal beoordeel. So ek gaan nou dadelijk sit. Nee, toe ek hierdie lees terug, ek moet ek rarig hierdie preek ook nog. Vers 2, ons maak allemaal baie foute. Jullie het altijd gesê, if you find the perfect church, please don't join it, because you'll spoil it. As ons so na mekaar kyk, niemand van ons is perfek nie. Nie een van ons nie. But God called us to be a body and to be together. Die tong word vergelyk met 'n stang in 'n perd se bek of 'n skip se roer of 'n klein vuurtjie wat 'n hele bos aan die brand kan steek. In vers 5, so is die tong ook iets kleins en tog kry dit groot dinge reg. 'N Klein vuur kan 'n groot bos aan die brand steek. Die tong is ook 'n vuur en geen mens kan dit tem nie. Partykeer loof hierdie tong die Here en ander kere vloek dieselfde tong mense wat in die beeld van God geskaap is. Het jy al vir jouself geskrik as jy agterkom wat jy nou net gesê het? And then you know this is not what I want. This is not what I believe. En ek dink Jakobus is reg, ons kan nie ons tonge beheer nie. Maar ek dink dit is 'n wilsbesluit. Want ek ken baie mense wat sê, ek is nie 'n geveinsde tipe mens nie. Ek sê wat ek dink. Né? Ek sê wat ek voel. Ek het die reg om nou te praat en te sê my standpunt te stel. Maar ek wil vanoggend vra, dink julle nie, dis 'n groter verantwoordelikheid as ambassadeurs van Christus, as 'n reg wat ons het om te sê wat ons wil nie. Ja, jy het die reg om te sê wat jy wil. But we are not our own anymore. We belong to Jesus Christ and we are his ambassadors. En ek wonder as ons nommer 1 'n wilsbesluit kan maak om ons tonge te beheer. En Jakobus sê dis onmoontlik vir 'n mens, maar hallo, ons het die Heilige Gees. It's not more willpower, it's more willingness. Are you willing to allow God to tame your tongue? Ek wonder baie keer. Ek vloed my nou maar jammer. Die laaste mense beleef. Ek het so groot geword. En die, as jy in my wêreld leef, sal jy verstaan hoekom ek so baie vloek. Daar's x aantal extra goed. Where Paul says, do not let anything come out of your mouth that is not beneficial to those who hear. Och, ek haar het om oor hierdie goed te preek, want julle weet wat gaan gebeur, nee. Net môre oggend op pad werk toe, gaan 'n mede padgebruiker voor my injaag. Ja. Die verkeerdste ding wat ons nou kan doen, is om te dink, ek moet meer wilskrag, ek moet beter doen, ek moet harder probeer. It's not gonna work. Lord, I'm willing to allow the Holy Spirit to come and tame my tongue. Nommer 2. Matteus sê, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. So partykeer is hierdie nie so seer 'n tong issue as 'n hart issue nie. En vandag wil ek ons aanmoedig, want ek praat eerstens met myself. Kan ons kies om die regte goed in ons harte te plant? Want die waarheid is, dit wat ons bedink, kom sit in ons hart. Am I thinking that which is pure and noble and excellent and worthy? Of besoedel my gedagtes my hart? Spreuke 4 sê, bewaar jou hart bo alle dinge. Ons leer so vir die kinders, hulle sê, ja, ek weet, ek glo nie wat hierdie song se woorde sê nie, maar dis 'n nice song. Ek weet hierdie fliek is verkeerd, maar ek kyk dit maar net vir entertainment. Rubbish in, rubbish out. Or we can contaminating our hearts by that which we allow into our lives. Die vrug wat ek in my lewe sien,
is bloot die resultaat van dit wat ek geplant het. Stem julle saam? So what are we planting into our lives? Am I planting God's word? Am I planting the truth? Or am I allowing other opinions and worldly convictions to come and contaminate my heart? Want dan is het een onbegonnen taak om hier in mond. Ach, nou moet ek alweer die story vertel. Ek wou nie, maar ja, goes. My dochterkie was 2, leraar met alle ijver om te praat. Haar eerste woord was nee, want sy was baie nieuwsgierig, sy wou alles vat. Nee, nee, nee. Tweede woord, denk ek, daarom was mama. Maar daarna, geen woorde nie. Sy het net so gekyk. So ek kon oor en oor, hond, kat. Sy kyk net vir my. Spring een dag op die bed, op en af, en sy val af. En wat kom uit daai mondjie uit? Maar die een woord wat mama sê, wat sy nie moet nie. Why? Because she was spending time in my presence. Ek het aanvaar, sy weet nie eers wat dit beteken nie. Sy het dit in context gebruik. She caught it from me. And I wonder, hoe anders gaan ons harte en ons monde lyk, if we are spending time with the king of our hearts, if we are spending time in the presence of the king, instead of polluting our lives with wrong things. Dit beteken nie, jy mag nie ander goed doen nie, en jy moet net worship muziek luister, dis nie wat ek sê nie. But who is the dominant influence in your life? What would our community look like if Jesus Christ and his purposes were the agenda of my life? What would our community like if the Holy Spirit was the dominant influence in my life? By grace, ek kan nie dit verdien nie. Ek kan nie met wilskrag beter doen nie. Through faith, nie in my vermoë nie, in syne. Relying on the Spirit's power in my life for good works. And we can transform our cities and our lives. Ek wil afsluit met Matteus 5 in die message. In a word, what I'm saying is grow up. You are kingdom subjects. Besef ons, we are kingdom subjects. We live in a kingdom. We serve a king. Now live like it. Live out your God-created identity. Live generously and graciously toward others the way God lives towards you. Mag jy vanoggend weet dat God generously and graciously teenoor jou leef. En dit stel ons in staat om dieselfde te doen in ons eie lewens. By grace, through faith, for good works. Ons gaan nou weer 'n tyd van aanbidding maak, sodat ons kan respond. En toe ek gewonder het wat ek wil bid aan die einde, het ek besef, dis eintlik die gebed van my hart. So ek gaan die gebed van my hart bid, en as jy saamstem met wat ek sê, is jy welkom om dit saam met my te bid. So net daar waar jy is, jou oor toe maak. Here, ons bring vir oggend ons harte na U toe. En ek besef hier om ons sit stikkende harte, gebroke harte, verbitterde harte, teleergestelde harte, blye harte, dankbare harte, en miskien soms 'n bietjie van 'n mengsel van alles. Lord, and I pray that we would just allow you to speak into our hearts right now. Here, hier is ek. Ek staan voor u. Ek buig my knieë en ek sê, Here, hier is my hart. Mag u lig van waarheid op dit skyn. Mag ek vanoggend net u ongelooflike, onvoorwaardelike liefde kan beleef vir my. En mag dit my vry maak om 'n lewe van vryheid te kan leef. 'N lewe van oorwinning, ten spyte van omstandighede, ten spyte van swaar tye, ten spyte van mislukking, weet ek, you are the overcomer of the world. Lord, and thank you that we can fix our eyes on you.
the author and the finisher of our faith. Heilige Gees, dank je dat ik vanochtend u nie hoef in te nooi in my hart nie, want u is teenwoordig, u is in my. But I'm giving you free access, Lord. I'm not holding back. And may you just come and touch our hearts and inspire us to touch the hearts of a world that is hungry for you, that is wasting away, destined for evil, destined for hell. And may you just come and ignite our hearts again to love the way you have loved us. And thank you, Lord, that we are not on our own. We don't have to do this out of our own power, because you have sent your Spirit to empower us for what you have called us to do. Here, and mag ons vandaag net besef hoe groot is die liefde vir ons.